Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit 2 Timoteus 1 vers 9. Hy het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Dit het hy gedoen nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Vandag se boodskap is getiteld Paulus se laaste brief. As jy weet dat jy binnekort gaan sterf, wat sal jou finale boodskap aan jou geliefdes wees? Jy sien, Paulus was in hierdie posisie. Hy was 'n gevangene daar in Rome gewees toe hy hierdie brief geskryf het aan Timoteus, wie hy natuurlik as sy geliefde seun beskou het. Paulus het Timoteus se moeder en ouma geken en as jong man het hy een van Paulus se metgeselle en medewerkers geword. Hulle was natuurlik baie verskillend van aard gewees. Die titel van Taylor Caldwell se boek oor Paulus is nie verniet getiteld The Great Lion of God nie. Hy was 'n vreeslose vegter wat, gedring deur sy ywer en toewyding aan die Christensaak, bereid was om vriend en vyand aan te durf. Timoteus aan die ander kant was natuurlik baie jonger en hy het nie daai aggressiewe geaardheid van die apostel gehad nie. Hy was meer teruggetrokke en skugter van aard. Paulus was ook baie beskermd teenoor Timoteus. Hy skryf daar in 1 Korintiërs 16: "Wanneer Timoteus kom, moet julle hom by julle laat tuis voel. Net soos ek doen hy ook die werk van die Here en niemand moet op hom neersien nie." Paulus se brief is vol van versekering en goeie raad aan Timoteus. Die hooftema, volharding in die geloof, is van toepassing op alle Christene. Ons moet in alle omstandighede getrou wees aan Jesus Christus. Hy het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees, nie op grond van ons dade nie, maar vir sy eie doel en deur die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Ons ontvang genade verniet van God en dit is onverdiende. Genade is reeds voor die begin van die tyd in Christus Jesus aan ons geskenk. Paulus se laaste opdrag aan Timoteus was om aktief te bly in sy geloof en om getrou die boodskap van die Here te verkondig. Dit is raad wat ons ook moet volg en wat ons ook aan ons geliefdes moet oordra. En Paulus sluit natuurlik hierdie laaste brief wat hy ooit sou skryf af met twee seëninge. Een vir Timoteus, waar hy sê, die Here sal by jou wees. En een wat ons almal insluit, namens, die genade sal by julle wees. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader en almagtige God, skenk aan ons die genade om getrou ons geloof uit te leef, ter wille van Jesus Christus ons Verlosser. En dit bid ons alleenlik in sy naam. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.